like this. They are all looking like this. Thank you.
klaskamer geregeld gehad nie, en van daar af het dit net uitgebouw, ons moes ons faciliteite moes ons uitbrei, en ons het so 2,5 jaar terug net ons, ek het goed van die maak af, het ons beginne planne indien, en november hierdie jaar het ons beginne met die bouwproject, en ons het dit vir die van u wat nie weet hoe dit lyk met die kerk, en ons net vir u graag een video wys so dat u kan sien hoe dit nou lyk, vooral vir ons ou lidmate, so jy is welkom om by die kerk een draai te kom maak, en kyk hoe dit daar so lyk, maar as u nie geweet het, het u ons toch vir u wys hoe dit nou lyk. Nou nie aan waar ons koffie drink en
leedarea vir die kinders. Al huiswerk doen en tafeltjies het goed uitgepak daarso. En vandaar gaan ons in die kerk in. Daar was destyds 'n muur gewees wat ons afgebreek het om net groter te laat lyk. So dit en ja, die idee is die fase 3 of 4 is om die kerk ook groter te maak. Ons wil gaan draai en ons wil vloer gelyk gemaak word. So dit gaan nog kom. Sien daar is die lesing. Sien vir Christus die hart van omgeet. Kan dit af, ons die gang af, paar kamers is in die linkerkant. Baie dankie vir die beeld wat
nie so mooi verkoop het nie. Bring nie meer die licht wat die recht is kans. Glo daar op die kom. Sien my ons gebouw nou. En dit wat lekker is van die gebouw soos wat het nou is, is ons kerk lewe van baie vroeg af op een maandag begin tot een vrijdag morgen soms op saterdag en dan definitief op sondag. Kerk is die lichaam van Christus, maar die gebouw word ook gebruik soos het Heere baie dankbaar daarvoor. Ons op die stadium oorgaan om vir ons ou pastore die geleerde te gee om een woord van seën oor te dra aan die gemeente en die groep eerste van die paps. Daar was dan die paps. Dan die paps en haar man, hulle was die stichtings gewees van Caledonse gemeente en ons is baie bevoorig of dat die paps om saam met ons te heen. Om van het jare terug het hy al lang terug het hy teruggekeer na sy huis toe waar hy by die Here is, maar ons het baie blij vir dat die paps om ons saam met ons te heen. Baie dank, pastoor. De broers en sisters, Claude het vir my gevra om een kort oorsig te gee oor hoe hier gemeente werkelijk ontstaan het. Nou, ek weet nie van die ander pastore nie, maar as God jou geroep het, jou roep het einde nooit. Jy soek afdraaiplaatjies, uitdraaiplaatjes, maar God hou jou by sy roeping. En ons het hier gekom, ons het by Klootse kom, het as gevaar kom, werk die kundige sy werk doen, daar klip jy wel. Maar dit was vir ons verskrikkelijk snaaks. Die bukste protestante mense het graag bou toe gelei, om te gaan aanbid. Die AGS mense het graag bou toe en sommer sy toe gelei, om te gaan aanbid. En die roeping in die mense gaan nooit dood nie. En pas toe van vraag vir die mense om iets hier in Caledon te begin. Hy sê vir Brouwmaas, broer, jylle is baie pinkste protestante mense hier, kom begin iets vir die Here hier en ons gaan by jylle staan. Dit het alles doodgeloop. Ons het vir Brouwmaas sy pa, ook Robert Beekes gevra, om iets goed vir die Here te begin. En niemand het begin nie, toen nooit ons die AGS pastoor, hy het een woestig aangekom en nooit weer. En die AGS het hier in Caledon geld gehad dat hy aan een kerkgebouw verkoop het, wat in trust geleid het vir Caledon. Maar niemand het iets begin nie. En toen was hy van weer een dag vir oma, sy oma was, hoe begin iets vir die Here? Hy sê, ach, wat het sy oma begin, begin dit. Ek het jou gevra, vergewe my, maar ek gaan begin. Dan leen ons by die Heilige Gees kracht, ons sê die oorlikie daar op die plein, en my seun wat as pastoor oorlede is op 47, is al klein sienkies, die kop het net so by die oorlikie gekom. Dan begin tieners te sing, en sy pa speel op. En uit tieners te sing, en sy pa hoog speel, en sy my ant, en sy pa, laag speel, en sy my bedoel. Maar hy sing, en hy trek die mense, en is dan genoegste van, as die van die bybel nog in die breng. En so het ons in Caledon vir jylle begin te werk. Tot ons die ouwe boukie, wat soos een seer oogblik, in die handen gekleid, en ons het vir jylle een kerk gemaakt van dit. En pas toe het jylle het goed gedoen, om ons so te verander. Prijs die jylle, die jylle krijg al die eer, want God het groot dinge gedoen. En weet jylle wat? Hy gaat vir jylle in Caledon nog groter dinge doen. Ek bid God sy rijkste seën op jylle af in hierdie plek, vir nog baie siele. Pastoor, jou baard is klein, maar jy gaan bang baard, as jy hierdie plek is. Ek bid rechtig God sy seën op jylle af, en mag jylle geseën voorgaan, totdat Jesus ons opmaak. Amen.
En
dan kom praat alles met die gemeente. En die eerste ding wat hy vir hulle sê is, eenheid is belangrik. Die tweede ding wat hy vir hulle sê, lewe vreesloos. En dit is die twee goed wat ek vir julle wil gee, is daai eenheid wat hierso is, en om vreesloos te lewe. Dan die volgende ding wat ek net wil sê, is soos Maarten het gesê, net aan haar kom. Daar is in die gemeente, ons is van Apollos, ons is van Petrus, ons is van Paulus, en die hele tijd so, maar Christus gaan door hulle. En mag dit so gaan, en dan die metafore wat Paulus gebruik in Korintiërs is my net so mooi. Hy gebruik ons hier die metafoor van die bou, een maak na. Later kom hy van die mens wat bou met ons op hulle bou. Dis, jy moet ons op hulle bou. Dan gebruik hy die metafoor van die lichaam. So ek snel vir hoor. Ek half pateer my net is. En dan die lichaam metafoor. So ek net aan haar sê, dis 'n baksteen. Nou, as jy na 'n baksteen kyk, wat se waarde het 'n baksteen hê so? Dis 'n dikke baksteen, so hy het seker meer waarde. So, die verdeling is. Maar 'n baksteen kry sy waarde as hy in 'n muur is. Dis net maar 'n baksteen. Wanneer hy saam is. Verstaan hierdie baksteen op sy eie beteken nie veel nie. Maar sodra hy deel is van 'n klomp ander bakstene wat saamgemessel word, deur die krag van die Heilige Gees, deur die liefde van God, dan word dit 'n muur, dan word dit iets besonders. En Paulus sê in 1 Korintiërs, Paulus sê in 1 Korintiërs 2:9, hy sê, dat dit wat die oog nog nie gesien het nie, dit wat vir die hart van die mens nog nie opgekom het nie, het God vir julle voorberei. En mens hoef nie te dink aan wat was nie, want soos Tannie Max gesê het, die heerlikheid wat op hierdie huis mag gaan groter wees as die heerlikheid wat was. So mense hoef nie te dink aan die wat was nie, die dit het voor. En dan vinnig die laaste gedeelte is dat my belofte, maar my seën wens nie wat ek nie weet te is daai laaste versie van 1 Korintiërs 16, waar hy sê vers 13, wees waak, staan sterk in die geloof. Wees manlik en wees sterk. En daarom, ek is so bly julle gaan, en ek is so awesome om te sien dit wat julle hier doen. En mag die Here julle seën, want dan in Petrus 2:5 sê, laat julle self as lewende gesteene opwerk wat dit geestelik is. Julle is almal baksteene, julle is huis. Baie dankie. Die streng betrokken. Baie actief. Hulle het
teenwoordigheid word gevoed as ons moet het. Hierdie gemeente glo dat Jesus het vir almal gestem. So almal is welkom. En daarom is het vir ons so maklik. Nou die dag dat ons kamp gehad het, ons beklaat het, daai jaar moet ons het hier gekom in 99. Toe is daai verhouding net sterk. En ons het met traan uit mekaar uitgegaan. Dis die band wat die Here gemaak het. So ons wil net vir u sê voorspoed. Bly gefokus. Die werk van die Here is nog nie klaar. Daar's nog werk. Daar's nog mense in Caledon wat vergifnis soek. Daar's nog mense wat redding soek. En hulle weet nie dat die Here is oral nie. Hulle weet net hulle moet na kerk toe. Hulle moet daar kom. En ons dankie dat Caledon daai kerk kan wees. Dankie pas hy, die vrou, wat so warmte het vir die kerk van die Here. Hy is een man wat vat met sy hande. Hy praat nie met nie. En saam met pastoor. Maarten wat hier gedien het vir jare. Ek dink die grootste beloning vir die pastoor wat terugkom. Is net om te sien daai mense wat hy een pad mee geloop het is nog steeds by die Here. Hulle hou nog vast aan die genade van die Here. Dit is een groot beloning. Dankie pastoor Rolf. Ek het geleer daai tyd toe ek hier kom. Dis die nuwe generasie leraars wat hier is. Want toe ek hier kom, toe die net daar van binnenkant af geroep en gesê, pastoor, ek is opsiening. Pastoor, kom maar in. Want sy is besig met haar om die kinders te versorg. Trap maar mooi vir die speel. Vir die van die kinders. En toe besef ek die groot saak oor die mense wat daar binne is. En ons dank die Here daarvoor. Ek wil net vir die boek en skrif die het ons seën. Ons is opgewonde vir wat die Here nog verder in hierdie gemeente gaan doen. Amen. Halleluja. Ons opsiener het gestrand dat hy die bedankings gedoen, maar hy sê, hy wil nie weer vanoggend dieselfde goed te doen. Prys die Here. Ek hoop ek het daar 'n paar dinge gesê wat hy ook gesê. Efesiërs 3 gemeente wil ek vir u lees seën. Hierdie gebed van apostel Paulus. Hierdie afsluiting en nou hoop wat mag het om te doen ver oor alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. Aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus die in alle geslag tot in eeuwigheid. Amen. Heere sê. Julle gesaai, met moeitevolle arbeid en stryd en swaar kry,
Soms met groot vreugde, met groot blijdschap. Maar ons kan vandaag die vruchte eet daarvan. So ons wil vir julle die Here se seën toebid. Ons wil baie graag vir julle 'n sertifikaat gee. Die sertifikaat is toegewys aan u, maar ook u gesin. Ons weet so baie kere in die bediening is dit altyd die pastoor, maar dis nie die pastoor nie. Die pastoor het 'n vrou, hy kinders, hy seuns en hy dogters wat saam met hom in die bediening is. So die sertifikaat vir ons baie graag aan u se gesin gee. Pastoor te Jager en sy gesin aan die Babs vir die tydperk van 1969 tot en met 74. Die sertifikate lees dieselfde Maarten en Liesbeth as julle na vore kan kom, Rudolf en Julie. Ons wil julle erkenning gee dat u 'n goeie fondament gelê het. Baie dankie vir 'n vaste basis wat u gelê het. Ek vertel vanoggend dat ons in die saal verbou het. Ons met die saal wat ons daar gebou het en moes gebreek het ons daar afgekom op fondasies. Wie daai fondasies gelê het, dit weet ons nie. Maar ons weet dat die kerk is op fondasies wat hoop fondasies is, wat hoop fondasies is, is hierdie gemeente gebou. So ons wil vir die dankie sê vir die goeie fondament wat daar gewees. Ons wil vir die dankie sê dat julle so goed gebou het. Elke steen wat hier gesit is, elke steen is met liefde, met aandag en met trou neem. So ons wil vir die dankie sê dat julle werkers was wat nie nodig gewees het om julle te skaam vir die evangelie van Christus nie. Dit is ons maar so dat mense altyd stories hoor, maar ons het nergens stories gehoor van mense nie. Ons weet dat julle met integriteit, met liefde, met aandag vir julle werk gedoen. En dan laastens wil ek vir julle dankie sê dat julle gemeente toegerus het. Dat hierdie mense wat vandag hier so sit, dat hulle werklikwaar toegerus is vir dienswerk aan die Here. Want sonder die saad wat julle gesaai het, sou ons nie hierdie gemeente in wese kon skep om te sê dat siel vir Christus Here hart van hom gee nie. So ons wil as gesin, as gemeente wil ons vir julle gee. Baie baie dankie aan die Babs. Die Here seën julle baie dankie vir julle liefde vir julle aandag. Ons gaan net vir julle die seën. Ek moet vir julle sê, want dit is vanmôre van my eerste sonnaskoolkinders hier in die kerk wat van kap afgekom het om vanmôre saam met julle hierdie wonderlike diens by te woon. En ek wil julle nog iets sê. Die eerste bruid wat in hierdie kerk getrou het, is ook vanmôre teenwoordig hier in die kerk. Voor te gaan en
voor het ons dankoffer koevertjies. So as hy praat, kan jy dan net die hand opsteek, dan sal ek as ons 'n goeie werk wil geniet,
dan moet ons met God se geld maak wat God se woord sê. Die woord sê bring die volle tiende na die skatkis, sodat daar spys in die huis kan wees. Het jy opgelet dat wanneer iemand alles in die lewe verloor, ons oordryf, maar nie dat gesien mense wat miljonêers was en het hulle alles verloor. En weet jy dat wanneer die mens alles verloor, dan is hy geld nog in die aarde. Die wat ek verloor, gaan dan nog eens, alle mense gaan het geniet. Maar die rede hoekom ek nie meer in beheer van dit is nie, is omdat ek verkeerd opgetree. The sin of the rich man was not his wealth. Die sonde van die ryk man is uit sy oor toegemaak vir die behoefte van die armes. Almal kan nie geld maak. Baie mense het nie om besig te bedryf, maar die Here het my en jou in 'n posisie gestel om geld te maak. You know how to make money. You know how to become rich. But you must also know the money that you have is God's property. Is God se geld. En wanneer jy behoefte sien, dan is dit noodsaaklik om uit te reik. It's important to reach out. Want wanneer ons eendag reik, dan gaan die Here die vraag, reik wat sê, om hoe gaan jy gaan? Wat belangrik gaan wees, hoe het jy beleef in die koninkryk van die Here? Amen. Dit is belangrik om een bederfbare begroting te hê. I heard one lady one day, she told the brother, her brother was my friend, and she told him, no, I'm just going home to work on my budget. Sy gaan huis toe na begroting uit te werk. So on dit moet sy deur nie haar begroting uit nie. Sy geld beleid aan skuld, want daar het gaat as meer as haar inkomste. And I am here to tell you this morning that it's important to have a budget, but never forget what you have is not yours. It belongs to God. En die Here kan verantwoordelik van ons eis hoe ons sy geld, sy eiendom en sy skatte besteed het. We are going to give an opportunity now to give. I've heard we have envelopes here. Ek denk die pastor hier nie gaan die hakens kom. Gaan mense voor te kom. Okay. I'm going to invite you. I think it will be right to stand for our feet. Kom ons staan. Dat doen ons een seën gebed. En ons wat in die Here dat die Here ons harte sal opmaak. Because the perks that I enjoy today was not mine. It's a blessing of God on my life. Here ons staan voor God, omdat ons aan U woord gehoorsaam wil bly. U het ons geseën met werke. U het ons die vermoë gegee om geld in te saam. En misschien het van ons nie geweet dat hierdie geld is ook door God in ons hande gesit om reg te doen aan die behoeftiges. En daarom kom ons volgende in beskouing dat terwyl ons hierdie fondse waarmee hy ons geseën het bring, vra ons die seën van die Here daarop. Ons vra dat hy harte sal oopmaak. Here, wat ons weet, geld is nie net geld wat ons bring nie, but Lord, it is part of our worship to you. We worship you this morning with our money, and we thank you that we know you bless you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ek wil dit van die regte worship team dit vir ons lied speel, en dan bring ons ons offergawes. Amen. As jy nog koevertjies wil hê, Pastor Maria is hier om vir jou koevertjie te gee. Baie dankie, jy mag kom. Jy hoef die musiek te wag nie, ons kan vir seën. Baie dankie.
1996 het ek by hierdie gemeente aangesluit. Ek het later lid geword van die gemeente. En so het ek ook my oudste dochter en my jongste dochter het ek toe saamgesleep. En ons is nou deel van die gemeente en ek kan net die Heere loof vir die kans wat hulle gegee om vir my te leef. Ek is in die sikant nie te leef. So het ook my kinders, het is bekommerd om my klein kinders wat nie ene instrument kan bespeel nie, maar die Heere sal daarna opsteen. Ons gaan vir jy leed. Thank you.
dankie dat jy hier is. En dankie vir die werk wat jy doen hier in Caledon. En ons kan regtig opkyk na julle. Ons regtig ons voorbeeld. En baie seën. Dis vir my voorreg nou om ons moderator voor te stel aan julle. Pastoor Stephen Peterson en sy vrou is hier ook saamgekom. Hy gaan vir ons die woord nou bedien. En ek sê altyd, dis 'n voorreg ons as gemeente om hulle vandag te hê. En spesiaal dat hy vir ons die woord gaan bedien. En wat is hulle gemeente sonder 'n leier. En dankie vir die leier wat jy is, pastoor. Ek ken jou so goed, nie, maar ek het jou aan die Kaap by die konferensie en jou net so gesien op 'n afstand. Ek denk nie, dit is die naam en die woord kop gewees nie. So, maar vandag het hy gewoon kijk nie so waar ons is. So en dis wat het vir my lekker is om op voor te kan stel aan julle. So, Alfred Boese. Prys die Here, goeiemôre, good morning everybody. We are honored for me again to be with you. May your first year of song here to be as vanmorgen in die woord van die Here. Die Here te kan deel. Baie dankie vir die religie lente vir die eindwoorden in die kerkraad om hierdie 50 jaar of 40 saam met julle kan geniet die streekopsiende, die streekopsiende is dit bij een voormalige streekopsiende en ons verlof en goed op die land om saam te sê in die huis van die Heere en broer Johan broer Johan het gisteravond om vleester in die oor en hier is die pastoor morgen moet jy tweetalig weet en ons preach in English and in Afrikaans because there's two services coming together. Ek sê vir Johan, ek sal nie doen as jy vir die gemeente sê om die tweetalig te weet en dan is dit veilig, maar ek is maar grootgeboor Engels. Die hemel van eendag Afrikaans is. Maar die Bijbel sê, die Bijbel mosrak toch by die Heere in die Bijbel en al sy Engelse eik.
sonde saam in Afrikaans? So firstly, I think she's on the cover of the pants. Geluk vir julle. Gisteraan met hulle prins het gespreek, is nou tyd in die woord van die Here. Ons staan 5:11. Met die hulp van die Here sal ons kan 30 'n bietjie tee en koffie geniet. So ons sal gee my 25 minute aan ons vir die Here. Om net in die woord van die Here te kom. Die Engelse skrif sê, dan van die Afrikaanse skrif lees. Hy word gevind in 2 Konings 7 vers 3. In 2 Kings chapter 7 and verse 3. The Bible says there were four lepers sitting on side of the gate of Samaria. And these four lepers said to one another, why sit we here until we die? Kom ons lees die Afrikaanse teks in 2 Konings 7 vers 3. Pastoor Lof, ek het ook brille nodig as ek ietsie wil lees. So, ek is 60 jaar oud in die volgende 9 jaar. Now there were four lepers in die Afrikaanse gedeelte. So, in die Engelse gedeelte. Het iemand met die Afrikaanse skrif? 2 Konings. Sê, weet die meester nie,
dat daar een profeet in Israël is. Wat sy melaatse kan genees. Wat 'n wonderlike stuk toe. As the master not known that there is a prophet in Israel. Omdat sy aan God ken, weet sy wat aan God kan doen. Kan ek dit vir iemand sê? As jy jou God ken, moet jy weet wat jou God situasie is vanoggend. Ongeag how long you've been crying over, if you know your God, then you know that nothing is too hard for our God to do. So die skoolie gaan dan aan. Naam en woord van hierdie man van God, hierdie slag van ek. En hy gaan naar die koning van Syrië toe. Hy vraag vir 'n brief. En die brief die koning van Syrië gee toe vir hom toestemming om Israel te gaan en te gaan vraag vir die geneesing. Die koning van Syrië sê toe vir Naaman, vat 'n bietjie goud saam, vat 'n bietjie silwer saam, vat 'n bietjie grond saam, want as jy daar kom, moet jy 'n geskenk oorgee. En Naaman klim sy perd en hy is hier weg met 'n paar van sy manskappe en hulle kom in Israel. Die probleem is, hy gaan na die koning sy huis toe. En hy gee die brief aan die koning van Israel. Die koning van Israel lees die brief, the king of Israel reads the letter coming from the king of Syria, saying that Naaman is sick, can you please heal him? Koning van Israel word woedend. Hy sê, wie dink jy is ek? Dink jy ek is God, dat ek jou siekte kan genees? En die koning van Israel word woedend. The Bible says he got so angry that he tore his clothes. The prophet Elisha hears that the king has torn his clothes. So at the end of chapter 5, prophet Elisha sends a message to the king and says, why is the king so hurt? Why is the king so angry? The king of Israel tells Elisha, because this man comes to me for healing, I'm not God, I can't heal him. Elisha says, steal on the way. Steal on the way. Want ek weet wat my God kan doen. You did not get that. Want ek weet wat my God kan doen. Steal on the way. I pray that you will have the guts, that you will have the energy for every impossible situation that may come at you in this area of Caledon, that you will be able to say, send them to me. As you have the Caledon become regulated, stand you up and say, see her now my to. As you daughters become regulated, say that word, see her now my to. When you have a hope, make your thoughts. Om iets groot te doen, so jy dit geniet.
maar nou sê die profeet vir jou, jy moet se kry en nou wil jy dit nie doen nie. He gets convicted and he decides to go and dip himself in the Jordan. The Bible says, by the seventh time he comes up, his skin was like that of a baby. Hallelujah. Maar dis nie maar die storie eindig nie. Naaman is nou so bly. Hy gaan na Elisa se huis toe en hy sê vir Elisa, my koning het my goud gegee, silwer gegee, het my grond gegee, ek wil dit vir jou gee, omdat jy my genees het. Elisa sê vir hom, ek stel jou belang in jou geld. Wil jy jou geld nie? Het wil jy jou geld? Some things that happens to us that we just don't deserve.
2020. It was my mother, it was my father. Why must I still battle with the same issue? Does anybody know what I'm talking about here this morning? Undeserved pain. So that is how chapter 5 ends. We move into chapter 6. And chapter 6 starts off with another story that I'm not going to go into. The story of Elisha and his sons and the prophet's school, etc. And we come into the end of chapter 6. And at the end of chapter 6, we find ourselves that the city of Samaria is in a famine. And the reason why the city of Samaria is in a famine is because the king of Syria had surrounded the city of Samaria. And because there was a war going on, the people could not leave the city and nobody could come into the city, so the city was in a famine. That is how chapter 6 ends, with the city being in a famine. We introduce to chapter 7, where chapter 7, the same prophet Elisha that just gave Gehazi the leprosy and just allowed God's healing to come unto Naaman, the same prophet makes this declaration that tomorrow God is going to turn this famine around in the city. That's what he prophesies. In verse 2 of chapter 7, the king had a captain that was leaning on the arm of the king. And this captain said, dit wat jy profeteer gaan nie môre weer nie. Hy sê, al maak die Here vensters in die hemel, gaan dit wat jy vandag geprofeteer het nooit gebeur nie. Dis onmoontlik. En die profeet sê vir hierdie man, die ongelowiges, jy sal dit sien. But you will not be able to eat thereof. This is now how we come to my verse, verse 3. Fear balances. Hebrews scholars, Hebrew scholars, Pastor Love, tells me in my research that the four lepers that were sitting on side of Samaria was Gehazi and his three sons. Ik zeg het Afrikaans, maar dat niemand het wist. Die Hebreeërs, hulle sê dat hierdie vier balances wat aan ons voorgestel word in vers 3 van hoofdstuk 7 is diezelfde Gehazi wat in hoofdstuk 5 gesondig het voor God en wat Elisa die balans het voorgegeen, dit was hy en sy drie seuns. Nou voor ek in is verder gaan, is het belangrijk vir julle om die volgende te weet. Hoekom sit hier die vier balanses buiten die stadsmure? Hulle sit buiten die stadsmure, want die mense binnen die stad kon nie hulle issues aanvaard nie. Die sit dat menig. The reason why they are sitting outside of the walls of Samaria is because the people in the city could not deal with their issue. Hulle was verwerp. Hulle was oorgepraat. Hulle was verneder. Diezelfde familie wat vir hulle gesê het, ons sal vir die rest van julle lewens agter julle kyk, het vir hulle gehelp in die stad gegooi. Want hulle condition was vir die mense binnen die stad te veel. Ek wonder of dat enig iemand hier is vanochtend wat weet wat het voel om verwerp te word, omdat die mense wat vir jou gesê het, is nie vir jou, nie jou dinge kon hanteer. They could not handle your issues. Toen jy nie die issue gehad het nie, was jy die beste vriend. Maar toe hulle uitvind, jy is maar net een gewone mens. Met dinge. Met strikke. Toe begin hulle jou ook verwerp. Ek wonder of dat enig iemand hier is vanochtend, wat weet wat het voel om verwerp te worden. They were rejected.
leprosy in the other city, but he had access to the king even with his leprosy. But the reeks van die Here, in die reeks van die Here, word ons nie aanvaar nie, omdat die mense uitgevind het, dat ek nie so perfect is, soos wat hulle gedink het, ek is. Nou verwerp hulle my, omdat hulle uitgevind het, dat ek nie so perfect is. Wie weet wat? Hulle buiten van die stafdeur gesit, omdat hulle verwerp was. They were rejected. They were denied the right to sleep in their beds. They were denied the right to have dinner with their sons and daughters. They were denied the right to pray the prayer of consecration at night. They were denied the right to pray prayer for their family because nobody could handle their condition. Hier die vier manne wat verwerp was, wat na mekaar gedraai en die een praat met die ander sê die skrif, en hulle sê, kom, sit ons hier, tot ons sterf. Ons hoef nie, in ons, dit is die mooie Afrikaanse woord, verworpene, is dat so woord? Is dit ook God. Ons hoef nie in ons ellende te sterf. Ja, hulle het vir ons gepraat, maar ons hoef nie in ons ellende te bly nie. Ja, hulle het ons verwerp, maar ons hoef nie in ons ellende te bly nie. Ons hoef nie kwaad te wees vir die rest van ons lewe nie. Kom ons staan op. Come let us arise. Let our condition no longer determine our future. Maar dit wat my verkeerd is, en ja, ek aanvaar die feit, dat hier iets binnen my is, wat nie reg is nie, maar vandag weier ek, dat hier die ding in my, wat nie reg is nie, enigszins my toekomst gaan bepaal, vandag staan ek op uit my pijn, en vandag staan ek op uit my hart, en vandag staan ek op uit my ellende, en vandag staan ek op, want daar is een toekomst vir my. Hulle staan op, sê die skrif, hulle sê, as ons na die stads bier in gaan, gaan ons sterf. Want hulle sterf, dat is ons woord. As ons na die vijandse kamp gaan, dan is daar een van twee dinge wat dan gebeur. Ons kan daar ook sterf, dan kan ons doodmaak. Of hulle kan ons voet. Een van twee dinge. Hulle besluit om hulle geloof in aksie te stel. En al het hulle in hoofdstuk 5 gefolieer. Al het hulle in hoofdstuk 5 gesondig. Gee God vir hulle in hoofdstuk 7 geleentheid om dit hulle geleentheid en ons op te stel. Vandag gee God jou. Ja, ek weet jy die hoofdstuk 5. Ek weet jy die hoofdstuk 5. Ek weet jy die hoofdstuk 5. Die realiteit is, ek het die hoofdstuk 5. Dit ongeval die engeltjes van die Here hier sit, jylaan, dit die hoofdstuk 5. Maar vandag, die 50ste herdenking van Caledon Luggens gee God ons om hoofdstuk 7 geleentheid om op te staan en die langer een dag te laat dat diegene wat jou belieg het, van jou beskinder het en van jou gepraat het en wat jou verwerp het, hulle het op een dag het hulle nie meer die mag oor jou toekomst en oor jou leven nie. Ek het hier gekom om vir jou te sê, dis tyd om op te staan. En jy sê, genoeg is genoeg. Genoeg is genoeg. You are lied about me, that's okay. You rejected me, that's okay. And that's what this day. I will no longer allow
you to have the power over my future. I choose to get up. You may go with Mr. Gies, favor. Then you may then say, it's time to get up. Say it in Afrikaans, to stay for yourself. I know somebody says right now, Apostle is able to see it, what other family can say it, so get me so much of your mind. It is willing, but it is in your for more of all the sun. There is your strength in the place that you will live in, of an op te staan, in the sea, so far, in the father. Nou kom ons naar die vier relaties toe, en dan kom bij die kamp van die vijand, en die kamp is leeg. Die kamp is leeg. Waar is de Afrikaanse schrift? Die kamp weer Afrikaanse schrift. Ik wil heel goed woord. Heel goed woord. Ze geeft in ieder geval mee voor. Afrikaans. Afrikaans. Hoor wat zeggen. Vers 4 hier is, as ons sê, dat ons in die stad moet gaan, aangezien daar een hongersnood in die stad is, sal ons daar sterven. As ons hier blijf, sal ons ook sterven. En as jy teruggaat, gaan jy sterf, as jy blijf sit, gaan jy ook sterf. Maar hulle sê, kom dan nou en laat ons oorloop, na die laar van die armeers, as hulle ons laat lewe, dan bly ons lewe. En as hulle ons doodmaak, dan sterf ons. En hulle het klaar gemaak. Hulle het klaar gemaak. Alle woorde, hulle het sy al voorbereid om oor te gaan. O, halleluja, hulle het sy al voorbereid. Dit kom nie oor nag van selfsprekend nie. As jy wil opstaan uit jou ellende en in jou pijning, sal jy jouself voorbereid en sê van vandag af, stap ek weg van die pijn af en van allemaal wat my beskinder het en my beweging om jouself voorbereid. Maak jou klaar! Maak jou klaar dat hulle nie meer die mag oor jou net nie. Ons lees ons verder. Maar toe hulle aan die buitenkant van die laar van die armeers kom, was daar niemand nie. Daar was niemand nie. Die vijand het weggehardloop. Hoekom het die vijand weggehardloop? Die antwoord leer vir ons in vers 6. Want die Heere het die leer van die armeers een gedruis van waans en een gedruis van perde, een gedruis van een groot leermag laat hoor, so dat hulle die een van die ander gesê, kyk, die koning van Israel en die konings van die Hittite en die konings van die Egiptenaars teen ons gehier om ons mag te val. Ek wil nie sê die realiteit